Here Jesus, dankie dat ons in hierdie oggend U kan nader en weet dat ons het 'n oor in die hemel wat luister, dat ons kan weet, Here Jesus, U sit op U troon. U kan weet, Here Jesus, dat daar is geen ander nie. U is die God van die hemel en U is vanmôre ook die God van ons hart. En ons eer U, Here Jesus, want U is dit waardig. Ek dink aan die prys wat U betaal het. Nie net die prys van die kruis nie. Dat U van U troon afgeklim het en mens geword het. Ja, in hierdie tyd herdenk ons ook daardie gedagte. Nou ek weet, Here, baie wil nie die menswording van Jesus herdenk nie. Wonder of moet ons nie maar daardie stukke uit die Bybel uitskeer wat praat van U menswording nie. Maar dat God prys gegee het sy troon en mens geword, uit 'n maagd gebore vir ons, daar in 'n krib, in 'n eetbak van diere, daar in 'n stal, omdat daar nie plek vir hom was nie. Ja, Here Jesus, U weet hoe dit gevoel het, om nie plek vir U voetsool te hê nie. En so het die boerevolk gevoel in 1838, dat daar is vir hulle geen plek nie, geen rus nie. En Here Jesus, U het dan daar 'n perfekte lewe geleef en U het gelei. U is gegeesel, U is verneder en U het op die einde vir ons sondes gesterf. Mag ons dit nooit vergeet nie. Ek dink aan daardie woorde van Paulus, terwyl hom klomp vra oor baie goed, toe sê hy vir my, ek wil niks anders onder julle weet nie, as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Daarom, Here Jesus, as ons in hierdie oggend besig is met enigiets behalwe U, dan is ons buite U wil. En mag Christus in elke plek verhoog word, want wanneer die Seun verhoog word, sal ek mense na my toe aantrek, sê God. Here, ek luister gisteraand weer na 'n boodskap wat uitgaan op die sosiale media oor vandag, oor die gelofte. En hoe ek hoor, al waarvan hulle kan praat, is van Vader. Vader, en Vader het in Openbaring 3 gesê, terwyl hulle lieg, die Vader het nie in Openbaring 3 gespreek nie. Die Seun het in Openbaring 3 gespreek. En hoe meer kerke en groepe die Here Jesus een kant toe skuif, terwyl die Vader gesê het, dit is my Seun, in wie ek welbehae het, luister na hom, terwyl die Here Jesus gesê het, ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe, niemand gaan na die Vader, behalwe deur my nie. Here, ek weet, daar is baie groepe vandag, soos Hebrew Roots en ander wettiese inrigtings, wat die Seun en selfs die Jode, wat die Seun verag, maar net na die Vader gaan, en daarom as hulle die Seun het nie, het hulle ook nie die Vader nie, sê U self. Baie dankie dat ons vanmôre kan weet, dat ons deur die Seun tot die Vader mag nader, en U ons genadig sal wees. Baie dankie, Here, vir hierdie oggend. Ons vra dat U hierdie geleentheid sal seën en ons sal dra en ons sal lei. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons lees saam Psalm 50 vers 1. Die God van die gode, die Here spreek en roep die aarde, van die opgang van die son af tot sy ondergang. Uit Sion, die volkomenheid van skoonheid, verskyn God in lig glans. Onse God, kom en kan nie swyg nie. Vuur verteer voor sy aangesig en rondom hom storm dit geweldig.
Hy roep na die hemel daarbo en na die aarde om sy volk te oordeel. Versamel uit gunsgenote vir my. Hulle wat my verbond by die offer sluit. En die hemel verkondig sy geregtigheid, want God staan gereed om te oordeel. Hoor my volk, dat ek kan spreek. Israel, dat ek jou dit kan inskerp. Ek is God, jou God. Oor jou offers bestraf ek jou nie. Oor jou brandoffers is altyd deur voor my. Ek hoef uit jou huis geen sieter te neem of bok uit jou krale nie. Want al die wilde diere van die bos is myne. Die vee op berge, by duisende. Ek ken al die voels van die berge. En wat roer op die veld, is van my. As ek honger het, sal ek jou dit nie sê nie. Want die wêreld is myne, en sy volheid. Sou ek vleis van stiere eet, of bloed van bokke drink, of dank aan God, en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste, en roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp, en jy moet my eer, net tot so ver dan uit die woord van die Here. Dan vanmorgen met u praat, oor daar die vers, vers 14, offer dank aan God, betaal jou geloftes, aan die Allerhoogste. Betaal jou geloftes aan die Here. Nou as jy dink, ek praat vanmorgen geld, ek praat nie vanmorgen geld nie. Praat baie meer as van geld. Maar jou lewe voor die Here. Nou as ons net kan teruggaan vir oomblik in tyd, en ons kyk wat gebeur in 1838. Eintlik 1780 is haar man gebore 12 November met die naam van Piet Retief. Een man wat die voortrekkers gelei het op die pad, op die weg vir hulle, een man was op wie hulle kon steun. Iemand wat die voortouwe sou neem, iemand wat nie bang was nie. Iemand wat opgestaan het vir dit wat hy geglo het en hy die volk gelei het. Hy gaan onderhandel dan met Dingaan en nie om land te steel nie, maar om te verruil en hy verruil beeste vir 'n stuk grond. En daarna weet ons hoe hulle op Retief en sy 100 man toesak en hulle vermoor hom en later toe hulle by Retief se liggaam kon kom, kry hulle die akte in sy wat die Engels woord sê, in sy possession, Afrikaans, in sy midde kry hulle die akte, wat geteken is, dat daar een ruiltransaksie plaasgevind het, en dat het goedgekeur was, en daarna toe sak Dingaan toe op hulle, so nee, die volk het nie land gesteel nie, hulle het het gekoop, hulle het het geruil vir beeste, en daar was handtekeninge op daar die akte gewees. En hulle dan Piet Retief vermoor het, en selfs sy borskas opgesaag het, en sy hart geneem het, daar gelos het vir die wilde diere, om op te vreet. Daarna was hy 'n aanval op 'n groep voortrekkers, op 'n ander plek, en hulle vermoor 534 mans, vrouwe en kinders. Koelbloedig, maar hierdie was manne van Dingaan, manne waar die oppervlaktes geken het, hulle was gewoonlik 10.000 geoefende manne gewees, wat geweet het, wat reg gepositioneer is, hoe en van waar en alles, om die vyand dan in te val, en so het hulle daar op hulle ingeval een inbraak gemaak en hulle vernietig. Daarna, van daar die tyd af, as ek reg is, 18,
38 van Februarie af tot November. Daardie paar maande was die blanke volk in groot mismoedigheid, want hulle word uitgemoor in die land waar die Here hulle geplaas het om hier dan die evangelie van af te verkondig. Maar hoe word hulle dan nou uitgemoor? Dan ontstaan die vraag, Here, het u ons regtig hier geplaas of moet ons nie hier wees nie? En die vraag ontstaan dan in Pretorius se hart, moet ons hier wees? En op 9 Desember het hy manne uitgestuur na die gemeentes toe. Daar was 3 gemeentes gewees. En hy stuur sy manne uit. Hy stuur uit vir Silje, sy 3 kommandante, Silje, Landman en Joubert. Stuur hy uit na die gemeentes om te vra, gaan vra vir die predikers, gaan vra vir die gemeente, is dit Bybels om 'n gelofte op te stel voor die Here en te vra dat as Here as U ons in hierdie land wil hê, dat U ons in hierdie land sal beskerm. En Here dat U ons vyand sal oorgee in ons hand, soos Dawid telkens gepleit het. Here, as dit U wil is, gee my vyand oor in my hand. En die Here het gedurig deur dit vir Dawid gedoen. En nou kom die blanke volk en nou vra daai selfde vraag, kan ons? Sê ja, julle kan, want die woord van die Here sê, roep my aan in die dag van benoudheid, en ek sal jou uithelp, en jy moet my eer, en dan betaal jou geloftes voor die Here. En daar die 3 manne is na die gemeentes toe, en die predikante wat daar was, en die gemeente, 3 aparte plekke, verklaar al 3, eenparig, ja, dit is Bybels, en ja, ons het dit bitter nodig, want ons is in benoudheid, en daar word Pretorius se gelofte gelees, voor die gemeentes, van 9 Desember. En van 9 Desember af, is hulle terug, na Andries Pretorius toe, en hy gesê, ja, die gemeente sê dit goed gekeer, dit is eenparig aanvaar. En hoe hy dit dan ook daar vir hulle gelees het, daar op die slagveld, en hoe hulle elke aand godsdienst gehou het vir daar die week. En elke aand het hulle daar die gelofte gelees. En dan is dit ook nou tyd om die gelofte te lees. Dis wat hulle gelees het. En eintlik kan ek hier vra om te staan, terwyl hier die gelofte gelees is, gelees word. Kom ons staan. My broeders en medelandgenote, hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde, om 'n gelofte aan hom te doen, dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand sal gee, ons die dag en datum elke jaar as 'n gedenkdag en 'n dankdag soos 'n sabbat sal deurbring, soos 'n sabbat, en dat ons 'n huis tot sy eer sal oprig waar dit hom behaag, dat ons ook aan ons kinders sal sê, dat hulle met ons daarin moet deel, tot nagedagtenis, vir die opkomende geslag, want die eer van sy naam, sal verheerlik word, deur die roem en die eer van oorwinning, aan hom te gee. Baie dankie, jy kan maar sit. So hier die gelofte is dan elke aand gelees, en daar is elke aand Bybelstudie gehou. En die Here het die smeekgeroep gehoor en ag gegee. En die Here het gehoor wat hulle voor hom gepleit het.
omdat daar geen besware is nie, het hulle daarmee voortgegaan, en Sarah Sildea het gepreek uit Psalm 38 vers 12 tot 21, en ook Rigter 6 was vir die hoofstuk waarop hulle gesteun het. Dit was die woord van die Here wat vir hulle gegee is, waar het gaan oor Gideon, en die volgende woorde staan daar. Gaan in hier die krag van jou, is dit nie ek wat jou stuur nie? Is dit nie ek wat jou stuur nie? Ek het jou gestuur na hierdie land wat braak lê, wat bereik moet word met die evangelie. Jy is nie hier om jy ontwil nie. Jy is nie hier om te vlug nie. Jy is hier om my ontwil, om my naam onder die heidene te verkondig. Psalm 50 vers 15. Maar dat dit ons ook 'n prys gaan kos, dat het ons gaan kos om 'n huis op te rig tot eer van sy naam en nood, hulle eindelijk die kerkje opgerig het daar in Pieter Tief. Ja, ek weet, vandag is daar monument, maar daar is soveel tekens in die monument van vrymesselarij. En hoe hulle dit geïnfiltreer het, die kerk in geïnfiltreer het, waar die monument baie mooi is en baie goed is, maar die, aan die een kant baie versigtig. En dit hulle prys sal kos, het gaan hulle kos om plek op te rig, het gaan hulle kos dat hulle kinders en hulle kindskinders vir jare daarna nog hierdie dankdag as 'n dankdag, as 'n sabbat sal deurbring. Here, as u ons, dan sal ons. Hoe die Here dit bepaal het, dat die gereformeerde kring uit Nederland, nie die Rooms-Katolieke, of van ander rigtings nie, nee, maar dat die gereformeerde stroom, hier in Suid-Afrika, tentpenne inslaan, om die evangelie te verkondig. Nie charismatiese kringe nie, nee, die gereformeerdes. Volgens bankies is afgesluit met 'n gebed elke aand en die gelofte is gelees van die 9de Desember tot die 16de Desember toe. Hierdie gelofte is nie ligtelik gemaak deur een persoon, deur Andries Pretorius nie. Hierdie is deur drie gemeentes, predikante en mense gepleit van die Here af. Hierdie gelofte wat vandag verwerf word en hierdie gelofte diens word verruil vir 'n versoening terwyl ons 'n gelofte gemaak het. Ek het laas jaar daaroor gepraat, herdenk ons vandag 'n geloftedag of 'n versoeningsdag. Ja, daar is versoening in die kruis met my broers en susters wat ander tale en ander kulture is. Maar vandag gaan nie daarom, vandag gaan om 'n gelofte aan die Here te betaal wat ons voorouers beloof het, om daardie prys te betaal wat hulle gemaak het. Daardie dag, oggend, die aand voor die tyd toe Dingaan en sy manne gereed staan om inval te maak en hulle beweeg al nader en nader, want hulle ken die grondgebied op die palm van hulle hand, en hoe gunstig sal dit wees om Pieter Retief hulle aan te val in die nag, wanneer hulle het nie verwag nie, in die nag, wanneer hulle nie kan sien waar om te skiet en hoe om te skiet nie, dat daar die duisende pijle op hulle neerkom. En snaaks genoeg word daar geskryf dat in daar die nag toe verdwaal die Zulus op hulle eie grond en hulle kan nie weet wat kant toe nie. En intussen daar die nag het die
voortrekkers die lampies aangesit. Laat het brand en hulle het lofliedere gesing tot eer van die Here. En hoe daar die Zulus in die omtrek was en liggies gesien het wat beweeg en snaakse geluide gehoor het dat hulle gemeen het, dit was hulle voorvaders en het hulle bang geraak en het hulle net daar bly staan en het hulle daai aand godsgenadiglik nie 'n aanval op die blanke volk gemaak nie. Dat die Here het daar geonderneem. Hulle sê die mis was so dig, dat hulle kon nie hulle hand voor hulle oë sien nie. Die toelating van die Here om sy volk veilig te hou. En daar die volgende oggend, skielik breek die dag aan, en ewe skielik verdwyn die mis, en die boerevolk, Afrikaner volk, staar die Zulus 10,000 in die oog, hoe hulle van sekere richtings afkom, soos in die vorm van 'n olifant se kop, met die tande aan die kant, en met die groot storm in die middel, so het hulle neergesak en begin skree, en 'n aanval geloods. So hulle het gewag, 50 tree, tussen 50 en 100 tree, van die voortrekkers af. Hulle kon hulle daardie nag ingeval het, maar die Here het dit verhoed. En hoe die Zulus begin skree en hoe die gewere begin klap, dat hulle sê, weens daar die mis, was dit eintlik onmoontlik, dat daar die gewere sou afgaan. Dit was eintlik onmoontlik, daar die gewere moes elke keer gestoor het, weens die vochtigheid. Maar dit het nie. Dit het bly skiet. Verder word daar gesê dat baie keer het hulle die vuur ingegooi. En dan wanneer het ingegooi, was die loop so warm dat dit het klaar ontplof. Terwyl dit ingegooi het. So warm het daar die loope geword. 500, 460 teenoor 10,000 wat kom en 'n verdere 20,000 Zulus, wat van ander kante af reg is om ook aanval te maak op hulle. Hoe is dit moontlik 460 teen 30,000 Zulus? Onmoontlik om daar die geveg te wen. Onmoontlik met die vochtigheid, onmoontlik met die gewere wat so warm geword het. Dit is 'n onmoontlike saak. En die skote klap, en selfs die drie kanonne wat daar staan, die gewere wat hulle sanas genoem het, wat gevuur het, daar die drie kanonne wat hulle sê, hulle het die een van Pretorius gevat, want hulle het gesien deur in die verte, kom daar 'n groep Zulus aan. Maar dis baie ver, en hierdie kanon kan nie so ver skiet nie. En hulle vat daar die kanon van Andries Pretorius wat reg is, en hulle laai hom driedubbeld, as wat hy veronderstel om gelaai te word. En hulle tel hom so hoog op as moontlik om te kyk, om daar die groep wat deur in die verte aankom, dalk uit mekaar te dryf. Toe hulle daar die ding laai en hulle klap vir hom, toe skiet daar die kanon oor ander kante. Terwyl hy geskiet het, en daar die massas deur ver bereik het, en hulle uit mekaar gedryf het. Gods genade om so 'n skoot raak te kon skiet. En toe hulle weer sien, toe begin die Zulus terug te tree. En Andries Pretorius sê vir twee groepe, manne klim op julle perde en volg hulle na. En hulle volg hulle na en begin hulle uitmoor en hoe hulle toe begin vlug en hoe hulle toe oorwin is. Die eer van die oorwinning behoort aan die Here, nie aan Andries Pretorius, nie aan daar die 460 man en vrouens wat geveg het nie. Maar die oorwinning sal aan die Here behoort. Nou vriende, as ons kyk na ons gedeelte, vers 15, roep my aan
in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy met my eer. Ek wil vir u sê, daar kom dae van benoudheid. Die Bybel sê dat weet dat daar gaan in die laaste dae swaar tye wees. Wanneer die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leerings van duivels sal aanhang, weet dat daar 'n louheid gaan kom, sê die Here Jesus. Nie die Vader nie, die Seun het gesê in Openbaring 3, dat daar gaan 'n louheid kom. Was julle toch maar koud, of waar maar nou, omdat julle lou is, sal ek julle uit my mond uitspuug, sê die Here Jesus. Hy is aan die woord. Roep my aan in die dag van benoudheid. Baie ken die Here net as hulle hom nodig het. Soos 'n spaarwiel gebruik baie die Here. Meeste lees nie sy woord, bepeins nie sy woord, sy gedagtes nie. Sonder tyd vir God, sonder tyd vir sy woord. Soos baie mense gereeld vir my sê, nee, ek lees nie Bybel nie, ek het ook nie stilte tyd nie. Maar so deur die dag deur, dan praat ek met die Here. Regtig? Sonder 'n stilte tyd? Nee, deur die dag roep ek maar net tot hom. Wanneer ek in nood is, dan praat ek met hom. Wanneer ek in nood is, jy het kans om te praat, maar jy gee God nie die kans om te praat nie. Bid deur die dag as die nood druk. Nou Asaf skryf hier die psalm en Asaf was dan die leier van die voorsangers wat die volk in die teenswoordigheid van die Here moet inbring deur musiek. En dan skryf hy hier die psalm met drie gedagtes. Die eerste is, daar is sommige wat sing net omdat het 'n ritueel is, sê hy. Dis vir hulle net 'n ritueel, dis al hoekom hulle sing. Die tweede groep wat sing, sê hy, is hulle wat net saamsingers is. Hulle sing maar net saam, hulle gaan maar net saam met die massas. Hoeveel saamlopers is daar nie in hierdie lewe nie? Hulle hoor nie wat gepreek word nie, hulle hoor nie of hulle saak reg is nie. Hulle is maar net saamlopers met die kerk. En dan die derde gedagte wat hanteer is, die wat skyn heilig is deur sonde te bedek deur die sang. O, ons sing so mooi. Besig dan met sang. Maar moet net nie oor ons, vir ons preek oor sonde nie. En so dit te bedek. Asaf skryf dan hier die Psalm 1 van 11. Om die volk nader aan die Here te trek. Hy weerlê die skyn heilig is. Hy roep die Here aan in sy benoudheid, want hy is so afhanklik van die Here. Hierdie Asaf weet, hy kan nie in sy mag hierdie volk by God uitkry nie. Hy is afhanklik elke oomblik van die Here. En daarom roep hy die Here aan in sy benoudheid. Sy benoudheid was oor musiek. Sy benoudheid was oor die siele, Here, dat ek nie verkeerde goed sal sing nie. En vandag sing ons enige snert wat daar dis sing is. De baie liedere wat vandag geskryf word, is so ligtelik geskryf, so 'n herhaling van woorde. Terwyl die Halleluja boek en die psalms en gesange so moeilik, maar soveel diepte in het. Ek wonder wat sou Asaf gedink het van vandag se liedjies wat gespeel word. Uit hulle herhaling van woorde. Asaf sy begeerte was om hulle nader aan God te trek en in sy uur van benoudheid roep hy die Here aan en hy, die Here sê, ek sal jou krag gee, maar jy moet my eer. Daar moet 'n tweerigting kommunikasie wees tussen jou en God. Aan in die tweede plek sien ons, roep my aan, want ek is jou God. Vers 1 tot 5 gaan basies daaroor, dat ek is God en daar is geen ander nie. Jesaja 40 vra met, wie wil julle my vergelyk? Dat ek net soos hy sal wees, soos julle afgehoorde. Ons lees hier in vers 2, uit Sion, die volkomenheid van skoonheid,
Wie is die volkomenheid van skoonheid? Die Here is dit. Verskyn God in lig glans. Denk aan die Here Jesus daar op die berg, toe sy aangesig verander word in Matteus 10. En het word skerper as die son, toe Paulus homself vasloop in Handelinge 9 teen die Here Jesus en hy agteroor val en sê, wie is u Here? En hy vanweë daar die lig wat skerper is as die son, daai lig glans, die heerlikheid van die Here nie kon aansien nie. En die Here sê, ek is Jesus wat jy vervolg. In lig glans kom hy. Onse God kom. Hy kan nie swyg nie. Vuur verteer voor sy aangesig rondom hom. Storm dit geweldig. Twee gedagtes wat hierna vore kom in hierdie vers. Vuur en storm. Hoeveel keer in die Bybel lees ons nie daarvan nie. Toe Elia gebid het, hy sê, Here, bewys vir hulle dat u is die God van die hemel. En hulle daar die offer nat gegooi het, 3 maal, dat net water geloop het, dat hy daai vuur, daai hout nie aan die brand kon kry nie. En hy doen 'n gebed en daar kom vuur uit die hemel uit en het verteer daar die offer, dat dit sê dat die vuur het die water opgelek. Die vuur van die Here. Dink aan die vuur van die Here daar by op Exodus 20. By die wet, toe die wet vir hulle gegee is. En hulle vra vir Moses, praat jy liever met God, anders sterf ons. Want ons sien hoe brand hier die berg. Hoe vreeslik is hier die God. Daar in Exodus 20, net nadat hy die 10 gebooie gee, praat hy van 'n verterende vuur. Hy sê, wie sal hom kan nader? Vreeslik. Hoe vreeslik is die gesig, staan daar geskryf. Besef ons regtig wie ons aanroep. Vers 4 sê, hy roep na die hemel daarbo en die aarde om sy volk te veroordeel. Versamel, vers 5, versamel my gunsgenote vir my, sê die Here. Wat is 'n kind van die Here? Wat is 'n ware weergeborene? Luister hierdie vers 5. Versamel my gunsgenote vir my, sê die Here. Kan jy dink dat die Here noem sy kinders, hulle wat Jesus aangeneem het, hulle wat gewas is in die bloed van die lam, noem hy gunsgenote van my. Besef ons wie is hierdie God, voor wie ons staan, voor wie ons 'n gelofte aflê. Hy is groot en hy is gedig. Vuur en storms, ons sien ook daar in Job. Toe Job homself bevind, nadat hy al daai vrae gevra het en deur al daai stryd gegaan het in hoofstuk 38 en 39, kom daar ewe skielik 'n storm. En in hierdie storm, toe praat God. En hoe siddering moes dit vir hom gewees het, dat Job sê, ek het eenmaal gespreek, ek sal nie 'n tweede maal praat nie. Ek het eenmaal gedink ek kan teen God praat, ek sal nie 'n tweede maal nie. Weet ons wie God is? In die Handelinge tydperk sien ons daar Handelinge 5 in die kerk, toe hulle daar in die kerk was. En Ananias en Safira besluit om vir God die Heilige Gees te lieg. En God slaan hulle dood neer binne in die kerk. Hoekom? Want hulle het nie geweet met wie hulle te doen het nie. Nie geweet dat hulle het met 'n heilige God te doen nie. 'N God wat die harte ken. Liewe vriende, vanmôre wil ek by u pleit, wees versigtig. Wat 'n gelofte is jy aan die Here bring? Wees versigtig hoe jy die Here dien. Wees versigtig wat jou gedagtes is aangaande die Here. Ek dink aan die teks wat ek nou gaan preek by die begrafnis waar hy sê,
waar hy kom in vuur en in oordeel en in toren gloed as 'n regverdige regter. Daar word nie met God gemors nie. Versigtig wees wie God is. In die derde plek, roep my aan voordat ek kom, staan in vers 6. Die hemel verkondig sy geregtigheid, want God staan gereed om te oordeel. Hoor u dit? Die Here Jesus staan gereed. Met ander woorde, die buil is reeds teen die boom, sê hy. Wanneer sit jy 'n buil teen die boom, wie het al 'n boom afgekap? Begin jy net en jy kom hier van agter af en jy sla daai boom? Of sit jy hom eers reg teen die boom en trek jy hom terug en dan slaan jy? Die buil is reeds teen die boom. Die Here staan gereed om te oes. Daar die sekel is reeds in sy hand. Hy is reg om hierdie aarde te oes. Die Here is reg om te kom, wil ek vir u sê. As ek kyk na dit wat in die wêreld aangaan, digitale finansies en al die goeders wat in die wêreld besig is, en wat aangaan in Israel, wat aangaan in Rusland, wat aangaan in Amerika, wil ek vir u sê, die koms van die Here is so naby. Die Here is gereed. Dan kom die vraag na ons toe. Hoe gereed is ons? Kan die Here maar vandag kom? Kan die Here ons maar vandag kom haal? Kan ek maar bid en sê, Here, as u hulle vandag wil kom haal, kom haal hulle. Is u vandag gereed? Sê ja, ek is op die plek geestelik waar die Here my wil hê, die Here kan my vandag kom haal. Kan jy dit sê? Here, kom haal my maar. Ek hoor baie keer hoe bid die ouer mensies. Here, ek is reg, kom haal my. Wat ek kon, het ek gedoen. Here, kom haal my. Ek is moeg. Paulus sê, ek te verlang om by u te wees, want is ver weg die beste plek om te wees. Is jy vanmôre gereed? Die Here sê, ek is gereed. Daar staan 'n teks in die skrif en Amos, maak jou klaar om jou God te ontmoet. Maak jou klaar om jou God te ontmoet. Die oes is groot, die arbeiders is min, en die Here staan gereed. Sy doodsengel staan gereed. Die Here staan gereed. In die vierde plek, roep, en ek hoor, sien ons in vers 7, hoor my volk, dat ek kan spreek, Israel, dat ek dit kan inskerp. Ek is God, jou God. Nou hierdie woordjie, hoor my volk, kom, ek wil amper sê 100 keer in die Bybel na vore. Soveel keer wat die Here sê, hoor. Nou ons sê baie keer, die Here luister nie. Die Here hoor nie. Bid teen 'n plafon vas. Wat sê die Here? Die Here sê, andersom, die Here sê, julle hoor nie. Sondag na sondag, stilte tyd na stilte tyd, praat ek en julle, julle hoor nie. Ons luister nie. Die Here sê, hoor bietjie wat ek sê. Die Here sê, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Jy sal my eer, want my kom die eer toe. Sê die Here. Roep, want ek hoor, maar hoor jy. Hoor jy 'n bietjie. Die Here wil praat. Ons praat so baie keer, maar bied ons die Here die geleentheid om met ons te praat. Gaan sit ons daar en sê, Here, hier is u woord. En ek sal hoofstukke deurlees, totdat u met my praat. Ons het nie tyd vir die Here nie, ons het nie tyd vir hoofstukke nie. Ons het nie tyd vir die woord nie, ons het nie tyd vir u nie, Here. U moet maar met ons praat deur daardie versies wat ons uit die blikkie uittrek. U moet maar weer met ons praat deur kort WhatsApp boodskappe, maar moenie dink ons gaan die Bybel vat en stil raak voor God nie. Ja, Here, praat met ons deur profete, praat met ons deur mense, maar moet u nie praat nie.
Weet julle hoe graag wil God praat? En wat doen ons? Maak God se stem stil. Here, bly u stil, ons hou hier die Bybel toe. En ons maak die stem van die Here stil. Maar daar gaan 'n stadium kom wanneer God stil raak. Dink aan toe net voordat die Here Jesus gekruisig is. En hulle al hierdie beskuldigings teen hom inbring. En hulle sê, praat u niks nie, verdedig u niks nie, dan staan daar, en die Here Jesus het stil gebly. Wat beteken dit? God het klaar gepraat. God het klaar gepraat. Maar hulle wou nie geluister het nie. Here, hoor as ons praat, maar ons wil nie hoor, regtig hoor, wat God te sê het nie. Want as die Here praat, dan kan hy dalk vir my sê, bekeer van daai sonde, die Here kan vir my sê, gaan daarheen, die Here kan vir my sê, doen dit. En ons wil nie altyd doen wat die Here wil hê ons moet doen. Nee, so ons bid eerder. En ons kies wat na om te luister. Here, moet u tog net nie met ons praat nie. Vreeslik as dit so is in jou lewe vanmôre. In die 5de plek roep my aan, want alles is myne. Vers 9 tot 13 gaan daaroor. Ek hoef uit jou huis geen stier te neem of bok uit die kraal nie. Want al die diere, al die wilde diere van die bos is, wat staan daar? Myne, die vee op berge, op ander gedeelte sê, al die beeste op 1000 heuwels is, myne. Ek ken al die voels van die berge. As ek roep, kom hulle. As ek honger het, sal ek nie vir my neem nie. Wat sal die hulle vir my kan offer? Sê daar in vers 12, want die wêreld is myne en sy volheid. Soos een ou gesê, die Here Jesus, God is die enigste een wat kan sê van elke vierkante meter van hierdie aarde, it's all mine, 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 mine. Julius Malema sal een hart aanval kry as hy dit hoor. Die Here sê, dit is syne, dit is nie onsinne nie. Een kind van die Here wat waarlik gered is, en die plek is waar hy moet wees, sal erken en sê, ja, Here, alles wat myne is, is ewe. My huis is nie, my huis is die huis. Kar is nie my kar nie, is u kar. My vrou is my vrou nie, is u vrou. Here, my kinders is nie myne nie, hulle is u sinne. Maak u wat u wil met hulle, want alles behoort aan u. Och, en hoe struim beklei ons op hierdie aarde om goed te hê, terwyl alles is myne, sê die Here. It's all mine. Wat kan ons toeëien? Vir onsself. Hierdie voortrekkers het geweet, alles is syne. En Here, as u ons hier wil hê, beskerm ons. Ons sluit vandag hierdie gelofte voor u. As u ons sal beskerm, en die vyand in ons hand sal gee, dat ons hierdie dag, as 'n dankdag, sal herdenk. Ons en ons kinders. En dan die belangrikheid van daardie gelofte is die volgende woorde. Dat die eer behoort aan my. Die eer sal sy naam heilig om eer aan hom te gee. Wie die oorwinning bewerk? Hy het die oorwinning bewerk. Sê vir my,
Wie het jou huwelik tot hier toe gedra? Jy. Die Here. Wie het jou beskerm op die paaie tot hier toe? Jy of die Here? As jy vanmôre gered is, sê vir my, is dit weens jou goedheid? Omdat jy God eerste gesoek het en God te dankbaar is dat jy na hom toe gekom het? Is alles wat jy het werke van jou hande? Het jy dit bereik? Of kom die eer en die roem en die aanbidding hom toe? Jy kan nie vanmôre sê, Here Jesus, U is waardig om te ontvang al die lof en die eer en die aanbidding van ons hart. Aan die koning van die eeuwe, onverderflik, onsienlik, alleen wys, want die eer van sy naam sal geheilig word. Ek wil sê, daai woordjie eer is die kernwoord van daardie gelofte wat neergepen is. Eer. Die eer vir sy naam. Eer hom. Aanbid hom. Want hy het ons tot hier toe gebring. Want die eer van sy naam sal geheilig word. Laaste gedagte. Roep my aan en sluit 'n belofte. Roep my aan in die dag van benoudheid. Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. Betaal jou geloftes. Ek dink, terwyl ek voorberei, hoeveel keer het ek al in my lewe my in noodgevalle, ernstige noodgevalle, bevind, waar ek, die, ek wil amper sê, die gereg, die polisie in die oog gestaar het, waar ek die dood in die oog gestaar het. Hoeveel geleenthede was daar al in jou lewe, wat jy gesidder het, en gesê het, Here, as U nie nou ingryp nie, dan sterwe ek. Here, as U nou ingryp en help nie, Here, maar Here, as U nou ingryp en help, dan sal ek my lewe vir U gee. Verkeer het mense al voor kansels gestaan en sê, Here, hierdie kind wat ek van U af gebid het, hierdie kind wat U vir my gegee het, en by die doop het ek daar die gelofte gedoen, dat ek sal hierdie kind groot maak in die wee van die Here. Is ons getrou aan daar die gelofte om ons kinders op te bring na die huis van die Here, om hulle te leer Sondag, of het ons geval daarin? Of laai die kinders af, maar ons kom nie. Baie keer vroeë jare gebeur. Here, as U sal, dan sal ek. En dan lieg ons. Ons doen nie. Voor die kansels gestaan en getrou en beloftes gemaak. Ons is baie keer vinnig om beloftes te maak voor die Here, maar ons is stadig om terug te betaal aan die Here wat hom toekom. Ons het gesê, Here, ek sal my lewe vir U gee. Here, ek sal my kind vir U gee. Here, ek sal alles vir U gee. Here, ek sal my bekeer van sonde. Ek sal klaarmaak met hierdie sonde. Here, as U net nou kan ingryp en help, dan gryp die Here en help. En dan vergeet ons van daai gelofte wat ons afgelê het voor die Here. Betaal jou geloftes aan die Here. Sluit af met 'n aanhaling van Daniel Webster. 'N ou wat baie intellektueel was, 'n ou wat baie godsdienstig was, 'n ou wat die Here geken het. En wanneer hierdie ou een sinnetjie gesê het, dan het hulle geluister. Want hierdie ou het nie nonsens gepraat nie. Wanneer hy gepraat het, het hy die woord, hy het intellektuele goed gesê. So ek wil amper sê, elke woord wat hierdie ou geuiter het,
van dit wat hy bedink het, is neergepen. Daar is vir hom op 'n stadium gevra, wat is jou grootste gedagte wat jy nog ooit gehad het? Daniel Webster. En hy sê die volgende, my greatest thought I ever thought is my personal account to God one day. My personal account to God one day. Besef, ek gaan eendag voor God staan en ek gaan voor God met verantwoording doen. Is dit ook jou gedagte vanmôre? Jy gaan voor God staan. Ons volk gaan voor God staan. Ons volk wat vandag nie meer as 'n heilige dag denk nie. Hierdie volk gaan voor God staan. En vreeslik sal het wees om eendag voor God te staan. Amen. Kom ons sit net so en buig ons hoofde en luister ons na daardie gelofte wat gesing is. Speel maar vir ons daardie video. Baie dankie. Soos die Sabbat sal die Heer bring en dat ons een huis tot sy eer sal oprig waar het om behaag en dat ons aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte van die eer van sy naam sal verheerlik word God van die hemel en die aarde om 'n gelofte aan hom te doen 'n gelofte aan hom te doen dat as hy ons beskerm en ons vyand in ons hand sal gee dat ons die dag en die datum elke jaar as 'n dankdag soos 'n sabbat sal deurbring en dat ons een huis tot sy eer sal oprig, waar het om behaag, en dat ons aan ons kinders sal sê, dat hulle met ons daarin moet deel, tot nagedagtenis, ook vir die opkomende geslagte. Van die eer van sy naam, sal verheerlik word, deur die roem en eer van oorwinning aan hom te gee. Sy naam
Here, mag ons die eer en die roem van die oorwinning aan U gee. Want aan U kom toe al die lof en die eer en die heerlikheid. Van nou af tot in alle ewigheid. U het ons gedra tot hier toe. Here, ons weet daar kom benoue tye vorentoe. Wanneer ons weer gaan gryp na gelofte. En ek wonder, Here, of ons nie binne 'n paar jaar in die toestand waarin die wêreld en Suid-Afrika nou veragter, dat ons weer na hierdie gelofte gaan gryp en hierdie gelofte opnuut sal moet getuig en bely voor die Here. Mag U vir ons die genade gee, mag ons getrou wees om U te soek en U te vind, U woord, U stem te hoor, en U te dien, getrou te wees, en ons geloftes te betaal voor die Here. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.